Morgen, Marcus. Morgen, Jan. Morgen, Pelle. Dit is lekker om weer vanmorgen so, amper somersmorgen, 24 Augustus 2020, met mekaar te kan wees. Ons sien die, COVID is bezig om. Laar te raak die. Mense bly langer lewe, 83% wat oorleef. Dan voel hy baie gelukkig as hy sien hoe die Here se hand ook in hierdie geval met ons is. Marcus, waar van ons vandag alles gesels? Ek het so ligte storie wat ek vir hom wil vertel met 'n ernstige einde. Sal ek met hom begin? Ja, laat ons maar gaan, dan kan ons 'n bietjie daarna kyk na die dag. Ok, nou, gesels 'n bietjie oor woude. Klink vir my na die roep daai. Een aand het hierdie skrynwerker, sy skrynwerker is lokaal toegesluit en het huis toe gegaan. En terwyl hy so wegloop, toe besluit al sy gereedskap, maar hulle moet 'n vergadering hou. Want het gaan nie lekker nie. Daar is baie ongemak, en daar is baie veroordelings, en daar is baie balk in die oog. En hulle kom en hulle sit daar op die werksbank en hulle begin gesels en die spyker sê vir die hamer, vir jou seers maak jy my, as jy my elke keer op my kop slaan, om in 'n plank ingedryf te word. Die hamer sê, maar wie, ek moet jou met my kop slaan. En dit maak net so seer. Wil jy nie ook maar 'n bietjie sagter raak nie? En die skroef sê vir die skroewedraaier, wie voel dit? As jy daai skerp tong van jou hier in my kop indruk, en jy draai my in die houte, het is nie lekker nie. En die skroewedraaier sê vir die bout, ja, maar as jy makliker in die hout indraai, ingaan, as gaan dit nie nodig vir my wees, om swaar op jou kop te druk nie. En so gaan hulle deur, en dit is hierdie apparaat, en dit is daai gereedskapstuk, wat hulle klagtes uitspreek, en in die einde, toe sê die plank, weet julle, hoe voel dit vir my, as ou rasper, en ou skaaf, so deur my ploeg, en ou rasper so aan my vreet, maar met die te hoor hulle, of hulle sien die son kom op, en hulle hoor die skrynwerker kom terug, so het hulle die hele nag, het hulle beklei, en geargumenteer, en redeneer, wie die moeilikste, of die gereedskap of die plank. En hulle wou weghardloop elkeen na sy plek toe waar hy moet lê of moet hang. Toe skree hierdie pragtige stoel, hierdie koningstroon hier in die hoek uit. Julle mis die punt. Julle mis die punt. En dit is hoe oor die lewe is. Ons kry seer en daar is baie hartseer en daar is baie pyn. Maar aan die einde van die dag maak dit vir ons die mooiste, die heel mooiste stoel, of tafel, of kabinet, of wat ook al. Marcus en dit bring vir ons bietjie by woude. Weet jy ons, in die wêreld, oor die hele wêreld hier, is daar so baie woude. En mense sien die woude op TV, of gou vakansie, maar so binne mense, gaan kyk wat gaan binne in die woud. Van die hoogste boom tot onder in die grond, waar die bome uitkom en die plante. Jan, ja, dit herinner my, ek het jare terug, het ek so met vriendin daar so in Durban, dit was, is het nou hier van die natwoude, wat hulle dit noem, so vleiland, het sy daar vrywillige diens gedoen, en die biostelsels, wat sy nou so bietjie onderzoek het en gedokumenteer het. En toe het ek het daar nou saam met haar gegaan. Maar Jan, ek loop nou saam met haar daar so dier die vlei lande en alles, maar jy moet gebou wees vir dit, want dit was nie hoekse tyd nie. Oor die toes ek so amper half lyf, dat jy dier die modderdele moet loop, en die goed plak kan jou vas. En dit nou achter skoenlapperkies aan, en reenboudpaddaikies en goghaikies, en die muggies is hier dier in mense gesig en alles. Maar het is interessant om die biodiversiteit te sien,
wat daar is, en dit is in een deel van die dorp. Ek moet bietjie gaan kyk op die internet, na Suid-Afrika, hoeveel woude en types woude is daar. En ek was verstom om te sien hoeveel woude is daar. Maar, interessant, het is net in 4 provincies wat het is. Dit is in Limpopo, KwaZulu-Natal, Ooskaap en die Weskaap, wat die woude is. Ja, die woude wat jy by was, was in Awe St. Lucia se wereld gewees, in die vlei lande. Nee, dit is in Durban self. O, Durban self. In Durban daar, self. Ek ken nou net die vlei lande en die, ek wil amper sê, subtropiese woude, wat jy daar in St. Lucia en nou waar iets is baie in die omgeving kry. Maar weet jy wat is so interessant van woude? Een mens kan ook die mens sien ook in een woud. Baie keer as ek vir my vrou wacht by een parkeerterrein of sit in een restaurant of wat ook al, dan kan ek so die mense bekyk en dan kom daar nou verskillende gedagtes by my op oor mense. En somtijds het ek al vir myself gebedink of ingedink, wat kry jy in woude? Jy kry van die hoogste bome in woude. Jy kry mense wat groei, praat nie in lichaam nie, maar wat groei in die lewe deur te studeer en hulle bereik van die hoogste ambte. Jy kry ander mense wat die reën van die woude val op hulle. Jy sien hoe hulle floreer en hoe hulle vooruit gaan. En dan gesels jy soms met mense van hierdie mense wat soos woude is, praat van reënwoude, subtropiese woude. En dan praat jy met sulke mense en dan kan jy baie keer sien maar daar, hoeveel ondankbaarheid is daar. En ons is so gewoond net aan die lekker van die lewe. Die droogte tydjies wat kom is kort en dit is verby en dit gaan oor. Maar as jy gaan kyk wat ander dinge wat jy die woude kry, soos gesê, reptiele en swamme, diere, en selfs plante. Wie wat my baie keer interessant is, as mens kyk na die ouens wat Voutazen kan onthou, hoe hy geswing het, en hierdie Bobbejaan touwe soos dit genoem het, is dat jy kry mense wat ook soos daar Bobbejaan touwe is. Die ouens is half ruggraatloos. Hulle kan nie self reg opstaan nie. Hulle moet altyd aan 'n boom hang. Hulle moet altyd aan iemand hang. En hulle is altyd in iemand se skaduwee. Ek het eendag vir 'n kind by die skool gesê, wat toe op aandag kon staan toe hulle die nasionale volkslied sing. Toe sê ek hom agter, nou wie jy so wonderwerk. Jy is regop, maar jy het nie ruggraat nie. Ek sê, wie jy, waar is jou trots? En so kry mense hierdie mense wat net hang aan ander, dan kry jy ook ander mense wat, hulle moet in die skare weer leef, anders kan hulle weer nie floreer nie. Daar onder waar het klam is, daar waar die atmosfeer van hulle pas, daar bly hulle. Maar hulle kom ook nie daar uit nie, want daar pas hulle weer nergens anders in nie. En dit maak het somtijds moeilik vir ander mense, om hierdie mense te kan aanvaar, wat hier om jou voete en jou bene is, en dan begin ontwikkel jy 'n balk in die oog vir sulke mense. En dan kry jy andersins ook weer ouers, byvoorbeeld oorbeskermde ouers, waar hulle die kinders so beskerm, dat die kinders nooit die son sien nie. Hulle vat so oor in hulle lewens. Die ouers lê hulle op die sterfbed, dan wil hulle nog die kinders lewens vir hulle regeer. So daai kinders ontwikkel ook nie, en daar wil ontwikkel, daar bly hulle, want hulle weet nie, hoe voel dit, om te wees waar die son skyn is nie. Ek sê ook altyd na mense wat na my toe kom, wat op een of ander rede, so in 'n woud verval het, dier 'n egskeiding, of hartseer, ander hartseer, is ek geleer om vir hulle te sê, hoor jy so, moet nie 'n muur om jou bou nie. Want sodra jy 'n muur om jou bou, is jy in 'n woud, daar kom die son op jou nie. Maar bou 'n sif, bou 'n sif, al is jy bang vir mense, wees selektief, om te kyk wat die sonstrale kom deur, en dan hak jy aan by hierdie sonstrale.
en dat jy kan groei en weer jezelf kan wees. Dit is nou lieflik. Dit is nou een goeie een om na te kyk, om een sif te wees. Filtreer. Maar dan staan ons. Beproef alles en behou die goeie. En een sif is een goeie ding. Hy kan filtreer en dan kan hy die goeie deur laat. Dis reg. Wat ander dit kan kry. En die meat en die goed as jy nou meel sif, kan hy dit weghou dat die meel verder breekbaar is. Baie belangrik, enige persoon. Maar woude, kry mens nie net jou tropiese woude en goeders nie. Wat is ander woud? Wie jy, in Namibia daar, Gobabese wereld, en dan hier in Katu, Suid-Afrika, Noord-Kaap, kry jy ook kameeldoornboomwoude. En dit is ook baie om daai te leer. Maar eintlik waar ek vandag wil verder gesels is die kokerboom. Kokerboomwoude, wat jy kry daar in Keetmanshoop, Koes, Karasburgse wereld. En hier is weer een ander type van woud, want dit is een ander type klimaat wat jy daar kry. Woestijn, semi-woestijn, dit is hard, dit is droog, dit is warm, in die nachte, wie in die winter, ijsig, koud. En daar staan hier jou kokerboom, met sy bruin stam en groen blare en oranje blomme, staan hy daar trots, en hy staan sterk. Hy maak die saak wat die natuur in hom doen. Hy staan sterk, want sy wortelstelsel is so ontwerp, dat die storms kan maar kom, die droogtes kan maar kom, sy water en sy voedsel kry. Dan is hy takke en blare so ontwerp, dat hy enige bietjie dou, wat hy mag wees, word geabsorbeer, en hy kan groei. En wat wonderlik is ook van so'n kokerboom, is dat binnenkant, binnen hom is hy nie so lief nie. Hy is amper soos ons story na die dag van die palmboom. En vroeger jare het die mense hierdie ou kokerbome oopgesny. En dan het hulle die binnenkant wat bros is, het hulle uitgehaal en dit vir yskaste gebruik. Boom nat gespuit en dit het afgekoel binnen en hulle kon hulle vleis en melk en dinge daar bære. En so moet ons as mense ook wees. Maak die saak of die woestyn is vandag nie. Ons moet kan absorbeer wat na ons kan toegaan. Al hierdie mooie dinge moet ons kan absorbeer. Dit nommer 1. Nommer 2 is, ons moet ook binnenkant bros wees. Ja, die harde gedeeltes moet daar wees om die boom reg op te hou. Maar ons moet bros wees om tot nut te wees van ander mense. Ons moet ook kan, sê nou, yskas word van ander mense, nie maar poreus bedoel ons kan absorbeer. Poreus beteken ons kan uitgee. Poreus beteken ek is nie selfsugtig nie. Dit gaan nie net oor my nie. Maar maak die saak wat hulle met my doen nie. Ek bly trots en ek staan regop in die storms, want ek weet waar my hoop is. Ek weet waar my geloof is. En solank daai boom sy geloof is, dat môre moet ek nog daar wees. So moet ons geloof in Jesus Christus wees. Want as ons nie soos 'n kokerboom is nie, dan kan ons nie die liedjie sing van Without Him, We Can't Face Tomorrow nie. En dit is baie, baie belangrik. En weet jy wie wonderlik is dit, as jy by sekere kampplekke kom, daar by die Mesosaurus plaas, het hulle een kampterrein daar. En weet jy, as die son in die aand sak, ek weet jy hoe jy nou onthou in die aamies, het hy klaarstaand uit. En oggends klaarstaand uit, en ek gaan of jou voetjes vir jou gee ook, wat daai sonstrale deur daai kokerbome, en daai toleriet klippe skyn, en die mooiste mooi, en dan was ek al daar met volmaan, waar die son sak in die weste, en die maan kom op in die ooste, dat het jy, as ook jy die hele nacht, sien jy die silhouette van daai kokerbome, wat sê, ek staan in die droogte, maar ek gee die mooiste atmosfeer, en die gee die mooiste prentjie vir hulle wat daar by my is. Ja, ek het al gesien, foto's gesien, van die kokerbome met die sonsondergang. Hmm. Dit is so mooi. Sonsondergange daar in die Karoo en die wereld. Dit is prachtig, maar die kokerboom gee hom net een ander atmosfeer, dit wys hom net die standsvastigheid wat saam met die ding kom. Dit is reg, en hulle groei reg op. Jy weet, ander bome sal, jy kry die witgatboom daar, hy stam is maar krom en so aan, maar hy staan sterk.
kreeg jou kameel door een boom, is een trotse boom en die mooiste blare en maar een kokerboom. Hy is my soos een eland, die mense wat een eland, die bok, een eland bok neem. Jy sal hem altyd so op sy eis sien, hy loop daar op die duin en hy doen sy ding. Maar daar waar hy staan, daar waar hy wei, hy sê vir die tols. En dit is wat die kokerboom is. En wat ek bedag vir die mense wil voel, maak jy saak of jy dat reenwoud groot word, of jy subtropiese woud groot word, Tsitsikamo woud groot word, en hy is na sy wêreld, en of jy die woestyn groot word, bou jou trots, staan sterk, en wees dankbaar. Dankie, my inspirerend, groete van huis tot huis.